Dit brengt ons bij vanavond bij vers 14 van hoofdstuk 2 van Matthäus, waar ons bij aangaan, waar ons kan samen lees. Matthäus hoofdstuk 2, ik kan die Bijbel even my daar opmaak. Matthäus hoofdstuk 2. Nou hierdie is een baie belangrike gedeelte, waarop ek en jy ook dan nou wel moet agslaan, wat ek wil hê dat jy dit persoonlik maak vanavond, maak het persoonlik wat ek nou met jy gaan deel. Die skrif sê daar, in 2 vers 14, nou let op Josef tree op, hy het toe opgestaan, die kindjie en sy moeder in die nacht geneem, en na Egypte vertrek. In hierdie weet ons, daar is alreeds een baie groot ripple effect in die omgevingszake as gevolg van wat Herodes se gedachte was rondom alles, en ek kan myself net indink hier, in die nacht, sê die skrif, in die nacht geneem en na Egypte vertrek. Ons weet dat in die tye was daar baie gevare in die nacht ook gewees, so daar was baie emotionele konnotasies gewees, om in die nacht te kan gaan, hierdie klein babiekie te neem, onder die gehoorsaamheid van God, wat God gesê het, ek geef jou hierdie goddelike direksie, jy moet het neem, doen het in die nacht. Meeste van ons gaan sê, maar dit gaan vir my beter wees, as ons dan vroegoggend, wanneer die son opkom, dan ry Kaap toe. Want dan gaan alles sigbaar wees. Want ons weet nie wat lê die vyand op die pad vir ons in die nacht nie. God werk anders. God het dit in sy hart gesit om die kindjie nou in die nacht te neem en dan vertrek. Maar nou wat ons moet besef is, ek wil hê met my in Genesis hoofstuk 49 of my oopmaak, Genesis hoofstuk 49, Genesis hoofstuk 49, Die kindjie, Genesis 49, onthou deur die profetiese woorde wat al reeds gespreek was, het ons al reeds vanaf Genesis 1 vers 1, Matteus 1 vers 1 tot 1 vers 6, het ons die geslagregister bietjie verwerk. Maar dan is daar iets wat 'n mens moet verstaan, is die feit van dat die Here Jesus Christus kom uit die stam van, waar? Uit die stam van? Juda. Onthou dit, Jesus kom uit die stam van Juda. Josef en Maria ken die geskiedenis van die Ou Testament. Jesus was al reeds geproklameer, soos ons weet, uit menigte skrifte, en selfs waar die Here Jesus Christus van homself gepraat het, vanuit die profeties en verwys daarna, so dit is die bewys dat die woord van God, die Ou Testamentiese woord van God, was alreeds beskikbaar by Genesis, by Matteus, waarin die mense van Matteus kon terugverwys na, maar die profeet Jesaja het dit gesê, die profeet Joël het dit gesê, Hosea het dit gesê, David het dat gesê. Maria en Josef het geweet wat by die 12 stamme van Israel plaasgevind het. Toe Israel, dit is Jakob, Abraham, het ons gesien, God het hom opdrag gegee, hy is die God van Abraham, Isaac en Jakob. Jakob, God het sy naam verander na Israel. Israel het gekom, hy het 12 seuns gehad. Dit is die 12 stamme van Israel. Toe Jakob Israel op sy siekbed lê, toe roep hy die 12 seuns, die 11 seuns na sy bed toe, en hy sê vir hulle elkeen oor hulle 'n proklamasie
van wat met hulle gaan gebeur in die toekomst met die stammen van Israël. Dis inlichting wat al reeds in die hart van Jozef en Maria was. Want als Jezus bij hulle geproklameer was, als die een wat die maagd gaan wees, wat zwanger wordt, wat Jesaja van praat, en wat uit psalms uitkom, en so aan, dan weet hulle dat al reeds moet daar een stamverbintenis wees. En wat het Jacob, Israël, wat het Israël gesê aan die stam van Juda op daar die bed? Dis waai kloppunt, kom ons lees gou-gou hierso. Right. Genesis 49 vers, kom ons begin daar by vers 8. Juda, jy is dit. Jou sal jou broers loof, jou hand sal op die nek van jou vijanden wees. Voor jou sal die seuns van jou vader hulle neerbuig. Juda, een leeuw, een jong leeuw, van die roof af het jy opgeklim, my seun. Hy buig hom. Hy gaan lees soos een leeuw en soos een leeuwin. Wie sal hom opjaag? Met ander woorde, die erns van die kracht en die mag en die autoriteit van die stam van Juda is dan nou ook soos hier die leeuwin, dat as sy by haar prooi is, wie gaan haar daar wegvat? Niks gaan haar roer, niks gaan haar leeuw roer as hy by sy prooi is nie. Hy gaan eet en hy gaan klaar kry met waarmee hy besig is. Nou sê die volgende skrif my, die scepter sal van Juda nie wyk nie. Dit beteken, daar sal een oorgee wees van pa na seun, van pa na seun. Met ander woorde, dit is soos van een na die ander een. Dit is soos wat die geslag aanloop van die pa na die seun. Die scepter sal oorgegee word. Dan sê die skrif daar, nog die veldherderstaf tussen sy voete uit, totdat Shiloh kom. Totdat Shiloh kom. En aan hom sal die volke gehoorzaam wees. Nou, die Shiloh is die Messiaanse titel vir die Here Jesus Christus, is ook Shiloh, right? Ek wil het net gou genoem. Dan vers 11 sê, hy maak sy jong esel vas aan die wingerdstok, en die vul van sy eselin aan die edelste wynstok. Hy wat sy kleed in wyn en sy gewaad in druiwe bloed. So hier kom uit hierdie paar skrifte uit alreeds een baie groot profeties wat vir ons uitgebeeld word daar in vers 10. Ek gaan net so kortliks daaroor praat. Vanuit vers 10 uit kan ons al reeds sien die Matteus 1 vanaf vers 1 tot en met vers 6. Ek kan het self gaan lees daar, wat die skrif ons uitbeeld, hy bring Juda in. Baie belangrik, ek gaan nie daar oor uitbrei nie. As u in Openbaring 5 gou-gou oopmaak vir my, u kan die hand net hou, gaan net gaan na Openbaring hoofstuk 5 toe, heel agterste Bybelboek, dit is Bybelstudie, so ek moet hierdie goede inbring, want kennis is daar wat gegee was al reeds, Openbaring hoofstuk 5, kennis was al reeds gegee aan Maria en Jozef aangaande die Here Jesus Christus. Openbaring hoofstuk 5, ek wil net een skrifje gou-gou lees hier, die bevestiging, vers 5. Toe sê een van die ouderlinge vir my, moenie weer nie kyk, die leeuw wat uit die stam van Juda is, die wortel van David, het oorwin om die boek te neem of te oop te maak en sy sewe seels te breek. So alreeds in Openbaring is weer die ander verwysing dat die Here Jesus Christus uit die stam van Juda kom en bekend was as die leeu van Juda. Is u met my? Dis sleutelwoorde in teologie daai, dis dinge waarna ons moet gaan kyk om met mense te deel. So Isaac
Israel het al reeds op sy sterfbed in Genesis 49 gelê terwyl hy met Juda praat en vir hulle sê daarso dat totdat Shiloh kom en aan hom sal die volke gehoorsaam wees. So sy titel was die leeu van Juda, die stam van Juda. So Jesus kom uit die stam van Juda uit, right? Die esel wat hy vastmaak, ek gaan nie daarna toe gaan nie, maar jy kan het neerskryf, Matteus 21:2, kan jy daar gaan lees, Matteus 21 vers 2, wat dan al reeds uitwys daar van die esel gedeelte waarop hy gery het, soos alles profeties wat geproklameer was, ten opsigte van die Here Jesus Christus. Matteus, kan jy gaan lees daar so in Matteus hoofstuk 21 vers 2, as iemand het gewoon net lees daar, kan ons sommer hoor wat sê die skrif? Pastoor André, kan jy dit sommer lees die skrifie? Matteus 21 vers Amen. Jy sien hoe die profeties al reeds. Hier lê 'n man op sy siekbed. Hy is 147 jaar oud, daar lê hy. En hy sê vir Juda, een van die seuns van hom, dat in daai stam van jou kom die leeu van Juda, die Messias. 147 jaar oud. En terselfde tyd proklameer hy van die esel en die eselin. En Matteus proklameer dit vir ons. En openbaring, die openbaring van die Here Jesus Christus proklameer deur die mond van die ouderlinge, die stam, die Juda, die leeu van Juda. Hoe wonderbaarlik is dit nie, dat hierdie ou man, 147 jaar oud, 'n noue verhouding met God, om te kan insien, deur die kragwerk van die Heilige Gees, wat die toekoms gaan bring. Dit is hoekom die Here Jesus Christus vir ons gesê het, is ook 'n vital area wat ek oor baie gesels, is wanneer ons die hoofstukke van Johannes, hoofstuk 14, 15 en 16, gaan studeer dit, oor die werking van die Heilige Gees in my en jou, as 'n wedergebore kind van God. Jesus sê, hy, die Trooster, die Heilige Gees, sal julle die toekomstige dinge wys. Ek en jy het dieselfde mens, as daar die 147-jarige vlees en bloed, wat daar op sy sterfbed gelê het, en die 12 seuns geroep het, en vir hulle profeties gesê het, wat gaan met julle nageslag gebeur. Hoe amazing is dit nie? En in hierdie het hy dit baie duidelik ook gemaak, in Genesis 49 vers, daai vers 11 gedeelte, wat hy sê, hy was sy kleed in wyn, en sy gewaad in druiwesap, en dit is die profeties van die Here Jesus Christus, wat gekruisig ook word, waar hy homself, en soos in Jesaja 53, Jesaja 63, kan hy gaan oplees daar, dit is waar die Here Jesus profeties ook so uitgeproklameer was, van sy kruisiging, die bloed, en so aan, en so aan. So, al hierdie dinge, daarom sê ek vir jy, neem in ag waarmee Josef en Maria moes deel. Toe die Here Jesus Christus vir hulle gesê het, in die nag, gaan, in die nag geneem, en na Egipte vertrek, hulle het die kindjie geneem, hulle die leeu van Juda geneem, want hulle het geweet, wat Israel geproklameer het, oor die stam
van Juda. Wat het God vir jou gesê? Wat het God alreeds met jou gedeel? Is vital. Ek gaan nie uitvra nie. Ek wil ook nie getuienisse hoor nie. Maar as dinge wat ek en jy moet back to the basics rondom hierdie area. Gaan sit met die Here. Miskien is het nou net te vinnig op u, maar gaan sit by die Here met hierdie. Dan gaan u beginne verstaan en sien hoe die Heilige Gees met u deel, spesifiek oor wat gesê was oor jou lewe, die inspirasie van die Heilige Gees, en wat die toekomstige dinge behels, wat die Heilige Gees ook aan jou geopenbaar het. Dit is baie, baie vital. So hier sien ons dan, wat hier gebeur is, die vlug na Egypte. Wanneer ons praat van die vlug van Egypte, wat ek hier in vers 14 op die bord het, gaan het oor die gehoorsaamheid. Ek en jy kan nie in gehoorsaamheid stap, sonder om te wag op die Here nie. Jy kan nie in gehoorsaamheid stap, sonder om te wag op die Here nie. As ek en jy sê, die Here het met ons gepraat, dan moet ons wees, en ons moet weet, dat die verbintenis met gehoorsaamheid moet wees soos 'n ketting aan om te wag. Ons sien die pyn en die hartseer wat al reeds deur baie mense se lewens daar is van oorhaastig. Ons weet, ek onthou toe ek as klein kind by die tafel gesit het en die kos was warm wat my ma gemaak het en omdat ek baie lief is vir aardappels, as ek hy aardappel in my mond gesit het en hy brand my, dan het my pa altyd my gesê, hastige hond brand sy mond. So ons moet in die gehoorsaamheid wag op die Here. Oorhastigheid gaan maak dat jy nie net jouself seer maak nie, want by die tafel onmiddellik die ontferming van die ma-hart, die kind het sy mond gebrand. Nou moet sy hardloop en iets doen, wat ook al het is. Maar die hele tafel word nou omgekrap deur een wat ongehoorsaam is. Jy sien hoe vital is dit. So gehoorsaamheid is altyd gekoppel aan die wag op die Here. En ek wil 'n paar skrifte nou met u deel oor hierdie, wat ek wil hê dat u moet regtig gaan sit by die Here rondom dit, want dit gaan krities op jou persoonlike lewe wees en jou binnekamer verhouding met die Here. Psalm 130. Onthou die heeltyd, Psalm 130, hou dit, bær dit in jou hart, Josef en Maria het die skrifte geken. Hulle het die skrifte geken. Hulle het die skrifte geken. Daarom kon hulle elke keer teruggaan na die woord van God toe, want hulle het geweet, hulle loop met die leeu van Juda. In die nacht loop hulle met die leeu van Juda. En die leeu van Juda se pa se oë is op hy kind gevestig. Niks gaan hy kind uit hulle hande uitruk nie. Niks gaan ons uit sy hand uitruk nie. Die liefde van God, niks kan ons skei van sy liefde nie. Selfs nie eers die dood nie, want die dood moet kom. Want Hebreërs 9:27 sê, soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe, daarna die oordeel. Ek en jy moet afsterf. Maar die dood gaan nooit die liefde kan stop nie. Want God het sy seun, Jesus Christus, alreeds geproklameer van die begin af. Nou in gehoorsaamheid, kom ons lees gegooi hierso in gehoorsaamheid. Kom ons begin daar by vers 5. Ek wag op die Here. Nou kom ons kyk net gou-gou daar. Die heel eerste ding wat hierdie skrif hier doen, die skrif sê ek. Met ander woorde, God maak dit baie persoonlik. Ek. Jy. Individueel. Ek. My hele wese
wag op die Here. Ek is 3-in-1, ek het het voorheen genoem, Thessalonicense 5:23 sê, dat ek en jy is gees, siel en lichaam. Ek wag op die Here, my hele wese wag op die Here. Daai woordjie wag is die woordjie kofa in die Hebreeus wat beteken geduldig. Daai woordjie wag daar beteken geduldig, sê die Hebreeus. So skryf het maar neer. Ek wag, met ander woorde geduldig. Daai woordjie wag beteken geduldig in Hebreeus, maar ook so beteken het uitstrek. Ek vra asseblief, skryf het neer, gaan sit by die Here, jy gaan ervarings saam met die Here het, as jy bereid is om tyd uit te koop met die Here. So, die skrif sê vir my, ek persoonlik, in my hele wese, in my gees en in my siel, wat binnen in hierdie lichaam leef, wag geduldig, uitgestrek op die Here. Josef, Maria, het geweet, ongeag dat hulle moet vlug in die nag, hulle verhouding met God was, met alles wat hulle is, met hulle hele wese, I surrender all. Ek het niks wat ek terughou nie, ek gee my alles vir die Here. En ek weet, ek sal myself in geduld laat stap, om te wag op die Here. Ek sal my uitstrek, terwyl ek wag op die Here. Met ander woorde, jy kan nie op die Here wag, en op een plek bly nie. As God vir jou een opdrag gegee het, beteken het dat ek en jy moet stap in gehoorsaamheid, in geduldigheid, maar daar die wag beteken nie, gaan sit in jou stoel vir die volgende 2 jaar en sê vir elke keer vir iemand, die Here het gesê ek moet wag op hom nie. Want jy laat tyd verby gaan, wat God se gees deur jou wil werk, tot die roep wat op jou lewe is. Verder sê hierdie skrif, my siel, met ander woorde, my denke, my emoties, my siel, wag, en ek hoop op sy woord. Hierdie psalmdigter se psalms speel af by Josef en Maria, hulle verhouding in God, dat hulle kan weet, dat ek is uitgestrek, ek is geduldig, my emoties, my denke, my alles, is in vertroue op Godse woord. Wat die Vader vir my sê, gaan ek doen, want die stam van Juda het geproklameer, dat die leeuw van Juda in my arms is. Ek gaan waarheen hy lei, en dan sing ons hy lied, waar hy lei, volg ek geduldig. En baie lieg daar, nie geduldig nie. Ongeduldig. Baie is in ongeduld, wanneer het kom by God se opdrag en sy woord. Ek sê weer, gaan terug na hierdie vers 14. Besef die emoties. God het jou met emoties gemaak, is nie emosieloos nie. Anders is jy nie een mens nie. Jy het emoties, maar God wil hê dat ek en jy ons emoties onder sy woord moet inbring, en om vertrou en besef dat as ek gehoorsaam is, gaan ek wag op die Here. Wag beteken geduldig, uitgestrek, en ek gaan my sielsdimensie, my emoties, my denke onder die beheer van sy woord kry. Dis wat hierdie skrif vir my sê. Ek kan myself net indink, miskien, ek sê nie dit so nie, want die skrif sê nie so nie, maar ek sê ek kan myself indink. Miskien het Maria, miskien het Josef, sê ek,
ek is 'n bietjie bang vir die nag. Ons moet versigtig wees. Ons weet nie wat lê voor en wag vir ons nie. Hier kan dalk 'n geval wees. Want ons weet dat die vyand is besig. Hulle het alreeds die vyandse werk uit die Ou Testament al gesien wat gebeur. Hulle ken dit. So hier het hulle alreeds kennis gemaak met 'n man van Farao wat alreeds gedryf word, ag althans Herodes wat gedryf word deur die gees van Satan om uit te roei. Die volgende skrifgedeelte daar in vers 6 sê vir my, hy sê my siel wag op die Here. Met ander woorde, ek het hierdie getemde denke op die Here, meer as die wagters op die môre, wagters op die môre. Hierdie gaan ook oor, dat hierdie wagters wat in nagskof gewerk het, hulle het gewag daarop dat hy son moet opkom, dat hulle kan huis toe gaan en gaan slaap. So is dit in hierdie konteks my siel, my getemde denke, weet, dat môre kom. Ek kan rus in die vrede van die Here. Dit wat God gesê het, gaan hy doen deur sy woord, ek kan hom vertrou daarmee. Dit maak nie saak hoeveel dae verby gaan nie, dit maak nie saak hoeveel maande verby gaan nie, dit maak nie saak hoeveel jare verby gaan nie, al wat God wil hê is, ek moet gehoorsaam wees, maar in my gehoorsaamheid moet ek geboei wees aan die wag op die Here, terwyl ek aktief besig is om te stap soos wat God sê ek moet dit doen. Dis vital stuff. Ek vra weer, as jy jouself nou ondersoek, dit wat God al reeds vir jou gesê het, profeties, miskien 10 jaar terug, deur iemand, sy diens wat jy dalk bygewoon het, en iets wat God al reeds in jou hart gegee het, en jy weet uit die mond van 2 of 3 getuie staan elke woord vast, want ons moet die woord toets, jy weet God het dit vir jou gesê, moenie bekommer wees nie, hy gaan doen wat hy gesê het, hy gaan doen, moenie stres daaroor nie, is nie nodig nie, as God gesê het, hy gaan iets doen, dan gaan hy dit doen, is so eenvoudig soos dit, maar ons laat toe, dat ongetemde emoties, wat buite die woord gaan, dat ons 'n plan B uitwerk, en in plan B, gaan gee ons ons handtekeninge, of ons gaan doen dit, of ons gaan doen dat, dan moet die Here daai gemors weer regmaak, en daai gemors kan partykeer nog langer duur, as gevolg van dis, jou gemors. Dis nie die Here se gemors nie. En in baie gevalle, bly daai gemors by jou tot die dag dat jy dood gaan. Maar God se woord bly getrou oor jou lewe. Ons moet dit onderskei. Jy sal miskien gebind wees daaraan, dat jy hierdie skuldlas het. Maar nou wil God hê in hy skuldlas, wees gehoorsaam. Stap saam met my. Die Heer het nooit gesê, tip ek alles uit jou lewe uit, dat alles net wit voor jou is nie. Ons het gesien die dinge in Paulus se lewe, duidelik die rippeleffek, wat hy gehad het om het hy die Heer dien. Niks gaan net loop plat en gelyk en rustig en in vrede en in harmonie nie. Nee. Ons leef in 'n lewe met stryd en krisis en probleme, dit is altyd daar, maar die vrede moet van binne afkom. Josef en Maria het die vrede van God ervaar, want hulle het gehoorsaam opgetree, hulle denke was onder die beheer van God gewees, omdat hulle oorgegee het. Die tyd toe die engele kom besoek het, het hulle geweet, ek gee oor aan God. Kom ons lees gou die volgende skrifgedeelte, vers 7. Hy sê, wag op die Here, o Israel, want by die Here is goedertierenheid, en by hom is daar veel verlossing. Veel verlossing, ek wil nie uitbrei nie, maar weet jy wat, veel verlossing, wanneer jy bietjie in die Hebreeuse konteks gaan kyk, dan sê veel verlossing vir my en vir jou, dat hy het meer as genoeg, meer as genoeg losprys. Hy het meer as genoeg ransom.
Hy het meer as genoeg losprysingsgeld by hom. Het is gekoop deur die bloed van Jesus. Meer as genoeg. Maak nie saak waar jy jouself bevind nie, die bloed van Jesus Christus. Dit maak nie saak in watter krisis, watter omstandighede, maak nie saak watter dokter wat sê nie, die bloed van Jesus. Ons moet net beginne, soos ons pastoor vanaand getuig het hier van die gebed van die dame met die kanker, deur die bloed van Jesus. Daar is genoeg ransom, daar is veel verlossing, deur die bloed van Jesus. Is dit nie amazing nie? Die Here het vir u individueel hier vanaand een roeping. Jy het een roeping. God het jou geroep tot iets. Dis iets wat jy en die Here in die binnenkamer moet uitsorteer. God se woord het nog nooit leeg teruggekeer nie. Dis krities dat ek en jy besef om te wag op die Here is 'n baie ernstige saak wat saam met gehoorsaamheid vloei in die optree. Psalm 27. Ek haal hier uit hierdie psalms uit, want dit is psalms hierdie, wat ek glo voor die aangesig van Josef en Maria geproklameer was in hulle binneste. Ek glo dit in die naam van die Here. Dit was hulle standvastigheid wat hulle gehad het. Psalm 27, kom ons kyk gou-gou daar. Dit sê hier so, die Here, vers 1, die Here is my lig. Die Here is my lig. Right? My lig en my heil. Vir wie sou ek vrees? Hoe amazing is die woord van die Here nie om vir my en vir jou te sê dat God is my lig. Met ander woorde, hy wys die pad aan. En ook so is die feit van die saak is dat ek het nie nodig om te vrees nie, want Romeine 8:31 sê, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Romeine 8:31. So hulle het alreeds geweet, dat God, die Here, is hulle lig en hulle heil. Nou kom ons gaan af na vers 14 toe. Vers 14 sê, wag op die Here. Vers 14. Met ander woorde, wees op die uitkyk, wag op die Here, wees sterk. Om sterk te wees, beteken dat jy is konstant, jy is konstant, wees sterk, laat jou hart sterk wees, sê hierdie skrifgedeelte. Dis krities, mense omring dit, skryf dit neer, ek gaan dit weer sê daar, wees sterk. Die eerste gedeelte sê wees sterk, dit beteken, wees konstant in die Here. Psalm 27:14. Wees konstant, wees sterk, en laat jou hart sterk wees. Jou hart is die innerlike mens, laat jou innerlike mens sterk wees. Sterk wees, standvastig in die Here, dan sê hy, ja, wag op die Here. Die Hebreë sê daar so ook vir ons, hy sê, wees op die uitkyk, al lyk iets, asof dit nie van die Here afkom nie. Wees sterk in wat God gesê het, wees op die uitkyk vir wat die Here gesê het. Onthou nou, hier was hulle in 'n plek gewees waar God aanbid was as algemeen, en in dit het die Here vir hulle gesê, gaan Egipte toe. Die plek waar die faroes is, die plek waar groter vyand is as ooit, die plek as een mens teruggaan na Genesis toe, en Exodus en Leviticus, en jy sien die gebeure rondom Egipte land, dan wil allemaal weghardloop vir faroes. Maar die Here sê, gaan daar na toe, en gaan bly daar, vir die tyd wat ek vir julle sê, om daar te bly. So in hierdie is daar 'n bemoediging, wat hulle kon terug na toe gaan om te kon sien, die Here gaan sy woord vervul in my lewe. God het dit deur die mond van Dawid gespreek, hy gaan vervul wat hy gesê het gaan hy doen. En ek wil hê, al voel u, regtig waar, dit is 'n stremming miskien vanaand op jou, dat jy miskien moeg is of so, maar neem hierdie skrifte, gaan sit in jou binnenkamer saam met die Here met dit, die Here sal jou bedien vanuit sy woord uit,
oor wat jou leven behels in hom. Dis kritiese dinge. Ons kan alles deur Christus doen waarin ons in staat is om dit te kan doen. Want God gee ons die krag daarvoor, soos wat hy aan Josef en Maria die krag gegee het. Psalm 37, maak net gou daar oop. Ek moet net deur so 'n paar psalms deel, want dit is baie belangrik. Want die kritiese ding vanaand gaan oor die gehoorsaamheid en die wag op die Here. Krities, wag op die Here. Psalm 37, kom ons gaan sommer daar by vers 34. Vers 34. Weereens, die eerste punt is, wag op die Here. Daai woordjie wag daar, is dieselfde Hebreeus wat ek net van gepraat het, maar wat hulle bysit ook hier, is hulle sê hierso, dat jy moet, in die wag, moet jy sterk wees, maar ook, so sê dit vir jou, jy moet uitstrek, en jy moet een spanning, jy moet jouself soos inspan op die Here se dinge. Jy kan nie net een lewe het in die Here van, o Here, ok, dankie, ek het daarom weer een dag gemaakt nie. Ach Here, dankie toch, ek het weer opgestaan vanoggend nie. Ons het nodig om God te respekteer vir wie hy is in die stap en verhouding met hom. Hoeveel mense is daar, wat geen respect het nie, is soos een resultatie in hulle leven, en een ondankbaarheid, nadat God sê, wees in alles dankbaar. Ek stres my uit vanavond oor hierdie waggedeelte, wag op die Here, want is gehoorsaamheid. Dink net die emotionele strijd, gaan Egypte toe, die vijandse nes, maar ek moet wag op die Here. En hulle kry hulle krag ook vanuit die woord van die Here, want 2 Timoteus 3:16 sê vir ons, die hele skrif is deur God ingegee, en het is nuttig. So hierdie skrif sê vir my, sê, wag op die Here, en tweedens sê, en hou sy weg. Hou sy weg, met ander woorde, bewaar dit. Daar waar jy jouself in uitstrek, daar waar jy jouself in spanning insit tot die Here se dinge, sê, bewaar dit, hou dit, bewaar wat ek vir jou gesê het, moet dit nie laat los nie, wat ek vir jou gesê het, 1 jaar terug, wat ek vir jou 2 jaar terug gesê het, wat ek vir jou 10 jaar terug gesê het, moet nie dit laat los nie, bewaar dit, hou dit vast, hou sy weg, en hy sal jou verhoog om die aarde te besit. So hier kom die woord van die Here en hy verduidelik dat hy sal vir my en vir jou opbring, boontoe, en hy sal die situasie onder ons voete insit, so dat ek en jy, soos hierdie skrif sê, hy sal jou verhoog. Ek en jy het nodig, om te hou, om te stap in gehoorsaamheid, om te wag op die Here. Die Here sal, soos wat jy stap, sal hy jou self verhoog, en die dinge onder jou voete sit, so dat daar beheer is. Wanneer die tyd daar kom, dan weet jy precies hoe om die ding te hanteer. Van waar Josef en Maria was, tot en met Egypte, is 'n tydperk wat hulle moes stap. En in daai tydperk moes hulle stap in gehoorsaamheid, soos wat die stem die hele tyd met hulle gepraat het op die pad, so dat hulle die dinge onder hulle voete kon inkry, want hulle kon hulle self aaneen maak met die psalmdigter se skrywe tot ons. God wil nog steeds sê, ek en jy moet kan teruggaan, en die Here sê, Here, kyk hoe het u met u seun Dawid gepraat. Here, hier is ek, help my ook op hierdie pad, wat u my in wil hê. En daai skrif sê, om die aarde te besit. Met ander woorde, daai vloerspasie, wat God jou in wil hê, moet jy in besit kan neem, onder die leiding van die Heilige Gees, en bly daarin. Moenie oorstap, en pastoor Andrei se vloerspasie probeer vat nie. Moet nie ingaan en my broer hier se vloerspasie wil oorvat nie, want dit is syne wat God in hom toevertrou het. Jy gaan net seer kry in die proces, want die Here gaan jou miskien toelaat vir 'n tyd daar, en dan gaan die Here sê, ek moet hom maar wegneem hier, want hy is besig om nonsens aan te jaag in 'n ander man of 'n ander vrou se vloerspasie. So krities is dit, Josef en Maria, God het hulle geselekteer
deur die profeties, die stam van Juda, hulle die leeuw van Juda by hulle gedra, hulle moes in gehoorsaamheid stap, hulle moes luister, en hulle moes doen wat die skrif van die Here sê. En ek wil afsluit gou gou met die skrifgedeelte daarin, Matteus hoofstuk 12, gaan gou gou daarna toe. Matteus hoofstuk 12, ek weet dit is 'n lang les, maar wees maar geduldig en praktiseer dit wat die woord van die Here vir jou en vir my sê. Matteus hoofstuk 12. Gehoorsaamheid lei tot aksies. As jy gehoorsaam is, gaan jy wag op die Here. As jy wag op die Here, beteken dit jy gaan luister en jy gaan doen. Right, kom ons lees gou-gou hierso. Ek gaan sommer lees hiervan vers 50. Kom ons vat maar vers 50. Vers 50. Hy sê, want elkeen wat die wil doen van my Vader, doen, omring maar hy woordkie, doen. Die Grieks daarvan is poieo, gaan het vir jy spel P-O-I, hy woordkie doen, P-O-I-E-O, poieo, poieo. Nou let op, die skrif sê so, want elkeen wat die wil doen, poieo, beteken, by woordkie poieo beteken, dit is so mooi is in Grieks, dit sê, dit vervaardig, dit manufacture. As jy daarna, kom ons vat maar Volkswagen se karlyn, as jy hier by die end lyn staan, al wat jy dan sien is die eindproduk, dit het nie daar begin nie. So hierdie moet jy teruggaan na wat die heel eerste persoon, die heel eerste aksie begin, so dat die eindproduk die stuurwiel in jou hand kan wees. Alles wat die buite staan, die voertuie, iemand het begin, sodat ek en jy met dit kan opeindig. En hierdie skrif sê so vir my, hy sê elkeen wat dit doen, met wat dit vervaardig, daai poieo beteken ook daar veroorsaak. Vervaardig, veroorsaak, veroorsaak, en dit beteken ook aksie te neem. Vervaardig, veroorsaak, en aksie te neem. So elkeen wat die wil doen, wat in vervaardiging is, wat in die veroorsaak is, wat in die aksie neem van my Vader wat in die hemel is, die is my broer en suster en moeder. So duidelik soos daglig, die Here Jesus Christus het nie een keer die woordkie Vader ingenoem nie. Hy het gesê, broer, suster, moeder, want daar is een Vader. Een God. Enige iemand wat homself Vader op hierdie aarde en die kerklike noem, is buite die lyn van God. Maar hier is ek en jy in die posisie, dat ek en jy moet luister, ons moet aksie neem op die wil van die Here, en dan die laaste skrif, Matteus 7, ons gaan nou huis toe, ek weet dit is 'n lang dag, Matteus hoofstuk 7, vers 24. Elkeen dan, wat na hierdie woorde van my luister, die woordkie luister, onderstreep dit, skryf dit, proklameer dit, luister, ek gaan vir hierdie Grieks daarvoor gee, is A-K-O-U, A-K-O-U-O, akal, A-K-O-U-O, luister, met ander woorde, dit beteken, om te verstaan, deur te hoor, om te verstaan, deur te hoor.
om te verstaan deur te hoor. Dit is soos, ek maak net een voorbeeld, as ek met ons ouderling hier praat en ek sê, ouderling, kan u asseblief vir my een glas water bring? Met ander woorde, hy het precies geakau, hy het verstaan deur gehoor wat gesê was en nou kan hy optree. So die skrif sê daar so, na my luister en dit doen. Die woordkie doen weer wat ons net al van gepraat het, die doen, vervaardig, aksie neem. So, ek kan en jy kan die woord van die Here neem. Josef en Maria, God het vir hulle gesê, gaan Egypte toe. Hulle het geluister, hulle het geakau, hulle het verstaan deur die gehoor. Maar die aksie neem, die doen is apart. En dit is waar baie van ons die probleem het, ons neem nie aksie nie. Ons hoor, maar ons doen nie. Ons verstaan, maar ons doen nie. En dit is hier die gedeeltes wat ek net wil hê, dat jy moet asseblief gaan sit by die Here. Moenie tyd mors nie, ons, die tye is boos daar buiten, maar is dieselfde God. Die Here se woord het nog nooit verander tot my en jou lewe nie. Die Here Jesus Christus in die hand en die arms van Maria en Josef is goddelik vir my en vir jou om te verstaan dat hulle het gehoorsaam opgetree. Hulle het gewag op die Here, terwyl hulle wag op die Here, het hulle geluister wat God inspreek in hulle en hulle het gepraktiseer. Sodat hulle by die plek kon uitkom in daardie spesifieke plek waar die vyand oorheersend is, maar waar God hulle beskerm. So baie kinders van die Here is godsdienstig. Wanneer hulle hoor iemand wat geproklameer het, God het gesê, ek moet daar ingaan by Afghanistan, dan sê hulle, dis die duivel wat so gesê. As God jou gestuur het, sal dit wees vir sy wil. As jy dit gaan inneem en wag op die Here en luister en doen, sal God vervul daar wat hy wou gedoen het, al moet jy daar sterf. Maar soveel sal sê, ja, hy is dwaas, dat hy sy dood gekry. Wat het God vir jou gesê? Is jy bereid, is ek bereid, om my lewe af te lê vir die lam, vir die leeu van Juda, Jesus, Christus, die Seun van God, wat die ewige losprys is, wat nie gestop kan word nie, maak jy saak waar jy is nie, God, die Vader, het klaar die losprys daar ook vir jou. Waar jy ook al heen gaan, die losprys is daar vir jou. Maak jy saak in wat sy area jy ingaan nie, al moet jy Egypte toe gaan, die losprys van God is daar, want jy het gereageer in gehoorsaamheid en gewag op die Here. Hierdie is ernstige dinge tot ons harte. Intieme verhouding met God. Hy gaan jou nie in die steek laat nie. Hy gaan vervul tot en met die dag wat hy jou kom haal. Leef intiem met die Heilige Gees, het een binnenkamer verhouding met God. Weet wie jy in die Here is. Ek weet wat ek weet in my hart, wat ek in die Here het. Ek weet die binnen wat ek in die Here het. Ek verruil het vir niks en niemand op hierdie aarde nie. Ek kan nie my Jesus gee, links en rechts in taal, maar ek het die aksie nie. Woord en aksie is belangrik. Het is my gedagte vir u vanavond, so ek hoop van harte, ek weet het was 'n lang dag vir baie van u gewees, maar neem asseblief in ag waar Jesus moes deurgaan as 'n kind, wat die ouers moes deurmaak omdat hulle geluister het na die stem van die Here. Moenie opgee nie, stap saam met die Here, hou moed en druk deur, volkome in die Here. Ok, jy kan die goeitjes gou-gou wegpak en dan gaan ons afsluit. Is allemaal met my? Ok, ons weet, as allemaal vir die Here is, wie kan teen jou wees? Nee, as die Here vir jou is, wie kan teen jou wees? Ok, so gebruik hierdie geleentheid, as die Here ons spaar, ons weet nie wanneer gaan daar weer
een fase inkom wat hulle gaan sê, gaan weer in lockdown nie, maar ons gaan die Here dien, ongeag, ons gaan die Here dien. Onthou van waaraf jy kom, gebruik hier die week een recap op jou leven, regtig waar ek vraag dit uit my hart het, gaan sit by die Here in hierdie week oor jou leven. God kan jou herstel, want die losprys is daar. Dit is jou eie emoties, wat jou capture, wat jou in slavernij inbring, omdat dit nie onder die woord is nie. Jy wil bo oor die woord wees. God sê, kom na my toe, en ek sal na jou toe kom. Dit is baie, baie vital. Oké, geseënde week vir u verder, en pastoor André vir ons afsluit.